'n paar voels op 'n telefoondraad word deur meeste van ons geïgnoreer. Maar vir sommige mense is voels alles. Al hierdie mense vandag, is ongeveer 80 mense almal saam vandag met mekaar om 'n voeltjie so klein soos 'n mossie te soek en hy weeg 35 gram. Ek moet soek na 'n voeltjie wat met die spoedvlieg van Superman en so skaars is soos die krere miljoene. Ontmoet die witvlerk vlieguiken, Sarotorura eresie. Die bevolking van hierdie voeltjie in Suid-Afrika word geskat op 235 voels. Die geleentheid om die voeltjie op te jaag het hom weer voorgedoen in Februarie hierdie jaar. Die keer was dit die middelpunt vlieland naby Belfast in Mpumalanga, wat ons voelkyk talente tot die uiterste beproef het. Kyk, hierdie vlieguiken maak ook hierdie taak vir my baie maklik nie. Aangesien sy woonplek is in hierdie moerasagtige vlieland, soos julle kan sien. Ons sal so wat 10 kilometer op die rand van die vlieland stap. Slegs 150 mense in Suid-Afrika het al die witvlerk vlieguiken gesien en hierdie groep het gehoop om daardie getal te laat styg. Die opjaars beweeg teen 'n snelpas. Dit word gedoen om te verseker dat die voels wat opgejaag word weg sal vlieg van die vinnige naderende linie. So ek moet ook net hardloop om hier buite. En ons het hom dalk. Die opgewonde groep staan op die rand daarvan om 'n droom te verweesenlik. Het was amper. Maar het lyk asof hy het wel weggekruip het weer onder, ons kan hom nie kry nie. Die span gaan nog 'n poging aanwend om die voel op te jaag, maar intussen het iets ontstellends ons oog gevang. Kijk, so far is het een beetje teleurstellend, harde werk, met minder resultate. Maar toe ek so geloop het, het ek iets gesien wat my redelik bekommer. Iets wat lyk vir my soos 'n myn, op die punt van hierdie vlieland. So daar's mynaktiwiteit aan die gang en ja, dis iets om oor bekommerd te wees. Die soek na die witvlerk vlieguiken sal eers moet wag. Mynbou in 'n belangrike voelarea is rede vir groot bekommernis. Obviously we have a great concern. But there's only one way anything from that mine can drain, and that's into this vlei. Langs hierdie vleiland, die woonplek van die witvlerk vleikuiken, is 'n rif van kimberliet, 'n diamantdraande rots. Die eksplorasie of prospecting, soos die mense dit noem vir kimberliet, vind deeltemal op 'n ander manier plaas as enige normale ander mynbou. Normaalweg kom jy aan in hulle boorgate en hulle haal kor uit en hulle vat hierdie kor soos 'n steenkool en vat hulle dit na laboratoriums toe en hulle analiseer dit. In hierdie geval kan jy dit nie doen nie. In hierdie permit waarvoor jy aansoek moes doen, was daar gespesifiseer dat hierdie voeltjie in hierdie area voorkom? Glad nie, maar maak nie saak nie, die voeltjie kan daar wees, hy kan 'n bedreigde spesies wees. Dit gaan altyd oor die impak, het die myn impak op die habitat van die voeltjie, ja of nee? Martiens het ons na nabygeleë landerye gevat en daar 'n uitdaging aan ons gestel. Van daar af, daar waar daai bome is, so om tot by daai bome. Ja. Tussen daai was daar 'n soortgelyke open pit, selfe grootte, okay, wat klaar gerehabiliteer is. Kan jy vir my wys waar is hy? Wanneer het julle hier gemyn? 2 jaar terug. 2 jaar terug. 2 jaar terug. Oh. Daai gedeelte tussen daai twee paadjies. Daai gedeelte. Daar was 'n gat daarin gewees. So ek kan vir jou before en after fotos wys. Ek moet vir jou een ding vra. Ja. As ek nou so om my kyk, ek meen dit is ongelooflik mooi. Hoekom hier? Hoekom is hierdie myn aktiwiteit hier plaasgevind het? Is daar geen ander geleenthede gewees nie? Ek gaan vir jou nou baie goeie vraag antwoord gee. Ek hoop jou antwoord is goed. Dis waar die liewe Vader dit geplaas het. As ek kan bewys dat ons besoedel niks, daar's geen impak nie. Okay? Hoekom hier isu? Kan jy my ook kyk en vir my en die kykers sê dat daar geen impak gaan wees. Hierdie aktiwiteite gaan geen impak hê op hierdie voeltjie nie. Dis op kamera. Ek sê dit vir die kykers. You know, quite frankly, I'm certainly not competent to answer the question of what effect it has on the water or that it has no impact. And I don't actually understand how Martins can say the same thing. He's talking about driving shafts into the hillside above a wetland. Now, if that doesn't affect a water regime, I would be really, really surprised. Mynbou in die omgewing is altyd moeilike bedmaats. Martiens het beloof dat sy operasie geen bedreiging vir die witvlerk vlieguiken inhou nie. Nou was dit tyd om te sien of ons ons sending kon voltooi met 'n waarneming van die voeltjie. Die groep voelkykers het tekens van uitputting getoon na die vermoeiende staptog, toe daar opgewonde kreet opklink. Dan gaan hy net daar. Ons het hierdie rampie gevries, want ergens in die skoot is daar 'n witvlerk vlieguiken. Yes. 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 Y
split seconde, maar wow, prachtig. Het is amper asof die mensen of iemand die eindstreep gebruik het van een marathon. Het is een ongelooflijk gevoel, allemaal is opgewonden en het is iets om te beleven. Wat een ondervinding om zo met omtrent 100 fanatische volkijkers in een vleiland rond te hardlopen, vol modder te raken. Het was niet zo de moeite waard geweest. En wie weet wanneer ons weer die voelsels zien, daar is niet 5 van die species. Die witvlek vleikijken wordt amper nooit gezien nie. En is een van die enigste plekken in Zuid-Afrika waar het wel gezien wordt. En daarom is het zo hartseer om te zien dat hier een mijnbouwactiviteit is, net hierboven op die koppie. En alles wat zal afvloeien in die water van die mijn af is net ongelooflijk kommerwekkend voor ons bij BirdLife Zuid-Afrika. Vandaag was voor mij een ongelooflijke dag geweest. Ek het die voorreg gehad om een van Suid-Afrika se mees bedreigde voelsoorte te sien. En toe die myn story en ons het na al die areas gaan kyk. Maar wat my nog steeds bekommer is, op die ou einde van die dag, is dit 'n myn in 'n ongerepte natuuromgewing. Maar ons gaan dinge dophou en kyk wat gebeur.